Het is moeilijk om te geloven. Tolani Luvuno heeft tot een paar jaar geleden onder een brug in Pretoria gebleven. Die weggooikind het bij zijn oma groot geword. Maar weens sy ongehoorzaamheid en dwelmgebruik na haar dood, het sy oom hom voor een keuze gestel. Ruk jou reg of verlaat die huis. Iets wat hy toe wel gedoen het. Van school gaan was daar nie verder sprake nie, en hy het oorleef deur te steel. Dwelm soos Njope en Dagga het hom van sy honger laat vergeet. Na verbruide huisspraakpoging is hy tot 5 jaar tronkstraf gevonnis. Terug op straat het hy in sy ou gewoontes verval. In 2009 is beenkanker boonop by hom gediagnoseer, waarna sy been bo die knie geamputeer moes word. Van toe af het hy op straathoeke gebedel om te oorleef. Nadat Hein Venter in 2016 vir hom werk aangebied het, het sy lewe verander. Ek het dag na dag by Zolali verby gery en ek het gedink as ek stop en hoor wat sy story is, kan ek dalk op 'n manier in sy lewe betrokke raak en vir hom iets bied wat beter sal wees as om net te staan en bedel by 'n robot. As toeskouer by die Comrades het hy sy liefde vir hardloop ontdek. Binne 18 maande het hy aan sy eerste ultramarathon deelgeneem. As motiveringsspreker deel Luvuno graag sy story met ander. Die mooiste oomblik wat ek ooit saam met Solani gehad het, was die dag toe hy die kindertjies by Etembeni School toe gespreek het. En hy het hier in die eetsaal gestaan voor omtrent 400, 500 gestremde kinders, wat hom met sulke groot oë aangekyk het. En hy het sy hande so gevou en vir hulle gegroet en gesê, "Good morning my twins." En vir hierdie kinders eenvoudig het gesê, "Hoorie, ons is soos 'n tweeling, ons is dieselfde." En 2 dae later het hy by die kinders verby gehardloop, toe hy die Comrades gehardloop het. En hulle het in hulle honderde gestaan en hom toejuig toe daar verby gekom het en hy het gestop. En hierdie oomblik wat hulle gedeel. To change someone, the way Mr. Hein Venter rechanged me, I wish even me, it's me who said, the guy sit down and say, hey, I'm here because of Xolani. Xolani who changed me. Luvuno weet hy het 'n tweede kans gekry wat vir min beskore is. Sy volgende avontuur is die New York Marathon later van jaar, hopelijk met sy nuwe hardklooplem. Sarina Prinsloo, Eunice Centurion.